Aan skoonheid het Namibië absoluut geen tekort nie en daarvan getuig talle name onder meer Jerusha Shire. Hallo en welkom by Kletskompas, ek is Irene Marie van der Walt en vandag op Kletskompas bring ons vir jou onderhoud met Jerusha Shire voordat sy in Namibië eersdaags in Peru in die MS Global skoonheidskompetisie verteenwoordig. Maar voor dit gaan gesels ek en Annemarie de Tooy, die nuutste nuus in Môre se Republikein, en vir nou gaan kyk jy na die nuutste inskrywings in Republikein se kiekie kompetisie. Annemarie, hoe gaan dit? Laaste keer toe ek hier gesit het, was dit donderdag en nou is dit weer dinsdag. So nie so positief soos die laaste keer wat julle my gesien het nie. Hoe sê Smash Mouth? The years start coming and they don't stop coming. Ja, nee. My oupa het altyd gesê, die wiel draai, jy is net bo, en dan gaan jy weer onder. Dit is hoe hierdie weke vir my begin voel in hierdie stadium. Regtig, dit raak nou rof julle, maar ek dink is ook omdat die nuus weer begin optel. Ons het nou verlang, amper wil ek sê 'n rustige tyd gehad, omdat almal in die rongo was, en hy's almal terug in Windhoek, so ons moet nou alweer half die pas optel om by almal te kan inval. Of jy kan net ophou nuuswaardige goed doen. Ja, vragies. Vragies, asseblief raak rustig julle. Dis absoluut 'n grap as daar niks nuuswaardig is, net ons niks om te doen nie. En ek dink dit sal my en Annemarie nog maller maak. Kleintjie dood. Ek kan nie stil sit nie. So Annemarie, in Môre se Republikein 'n paar berigte onder meer seekoei-getalle in die noorde wat van 187 na 47 in die afgelope 2 jaar gedaal het. Ja, dit laat my dink, ek onthou toe ek op skool was die renosterbewaring verskriklik voor die oog gewees en ons het konstant praatjies gehad oor mense wat met ons kom praat het en die een ding wat hulle altyd gesê het, wat my nogal bygebly het is, wat los jy oor vir jou kinders? En dis al waar ek is met hierdie storie is, gaan ek vir my kind eendag op 'n ou prentjie moet wys hoe 'n seekoei gelyk het, as gevolg van die getalle wat so daal. Ja, ek moet ook sê, seekoeie is vir my 'n droogte-aanduider in 'n manier. Jy weet, omdat hulle in hierdie nat lande, in die damme, in die riviere is, wanneer daar nie riviere is nie, waar moet hulle bly? Ja, maar ons kan daar sien, daai foto wat jy nou net gesien het, dit kan ook wreedaardig wees, die dinge wat seekoeie se lewens neem, jy kan dit daar sien. Ja, en dan onder sien jy Swakopmund se slangpark. Waar hulle sê net 'n wonderwerk kan die slangpark red. En as 'n Swakopmunder moet ek vir jou sê, hierdie gaan nou al jare lank aan. Ons Spike probeer nou al 'n geruime tyd om die slangpark te kan red, om die slangpark aan die lewe te hou. En dis maar 'n moeilike ding vir hulle. Ek dink omdat in Swakopmund, jy weet, is nou nie iets wat jy dink, ons gaan Swakopmund toe, ons gaan slange gaan kyk. Ja. En ek was al daar, dit is geweldig interessant. Ja, ek was ook al, dit was een van my gunsteling, wil ek amper sê, dingetjies wat ek al gedoen het in Swakop, maar dit is soos jy sê, jy dink nie aan Swakop en dan dink jy, slange. Slangpark is daar. Ja, en dis hartseer, want dit is so 'n waardevolle ding om te gaan sien en om actually daaroor te gaan praat, sorry vir my Engels, sorry julle, maar om eintlik daaroor te gaan gesels en te gaan meer leer van al hierdie slange, want ek dink ook 'n mispersepsie wat ons het, wat die slangpark nogal goed gedoen het om te verander, is die feit dat mense slang sien en outomaties dink hy's gevaarlik en hy moet doodgemaak word. Ja. En dit is iets wat ek van die slangpark af weggeneem het, is dat alle slange kan jou nie doodmaak nie, jy hoef nie alle slange dood te maak nie, en die bewaring van slange, en dit klink verskriklik om te sê die bewaring van slange, maar net hulle is 'n belangrike deel van die ekosisteem ook. En daai bewustheid onder mekaar, net om te kan sê, jy hoef nie elke keer semi-dood te gaan, as jy 'n slang sien nie. Ja, dis nie jy of die slang in elke geval nie, jy weet. Partykeer kan dit jy en die slang wees. Ja, almal saam. Soos, ek weet nie of jy ooit Sunshine Creek gekyk het op Nickelodeon nie.
Dit klink vir my bekend. Die seentjie se beste vriend was 'n slang. Partykeer, O, wie weet, ja. dalk kan jy jou kry. Ja. Dalk. Ek weet nie, ek is besig om nonsens. Maar nee, dit is belangrik en dit maak ek het so 'n bietjie met Françoise gesels voor dit uit en ons het gesê want hulle praat nou daaroor om dalk te moet verskuif. Maar waantoe hulle wil verskuif is nogal ver uit Swakop uit. Dis ek dink Françoise het genoem 30 of 40 km buite Swakop. En ongelukkig kan ek nie dink aan een persoon wat sal sê kom ons ry gou daai 30-40 km ons vir die slange gaan kyk nie. So dit is baie hartseer. Ja, dit is vir my veral as jy vir hom Spike ken. Sy passie vir slange is aansteeklik. Ek kan 'n slang nie hanteer nie, né? Ek is een van daai al is die slang giftig, ek gaan hom nie doodmaak nie want ek is te bang om naby aan hom te kom. Ja. Jy weet. So maar hy het 'n passie vir slange en vir reptiele en dit is aansteeklik, jy weet. En dit het my, ek dink anders laat dink oor slange, dit net omdat ek bang is vir hulle, beteken nie hulle is almal sleg of verstaan jy? Almal is nie 'n bedreiging Ja. nie. So ja, jy het ook 2 stories geskryf oor skole. Ja, skole. Is altyd ek in die skole. So die eerste storie ek het ons het so tydjie terug 'n storie gepubliseer oor Windhoek Gimnasium en die ongelukkigheid rondom hulle matriekuitslae van laas jaar en hulle het toe nou net vorendag kom met die plan en hoe hulle dit wil implementeer om dit beter te maak vir matrieks in die komende jare. So een van die goed wat hulle gedoen het is hulle het gesê hierdie jaar in graad 10 al gaan die graad 10 leerlinge hulle IGCSE vlak Engels, Afrikaans en Duits eksamen skryf om toe te laat dat daar 2 jaar is vir daai kernvakke op IS vlak en dan is hulle plan half om dit permanent te implementeer vir alle vakke sodat want IS vlak en ons het al 'n bietjie hieroor gesels is 'n 18 maande kursus. Dit is nie iets wat jy in 8 of 9 maande kan doen nie. So hulle plan is dan nou om dit so half uit te faseer dat jy jou IGCSE eksamens aan die einde van graad 10 skryf en dan het jy jou graad 11 en graad 10 jaar jou graad 11 en jou matriekjaar om jou IS vlak klaar te maak. Wat ek dink dat as dit reg uitgerol word en as dit reg geïmplementeer word, kan dit baie waardevol wees. Want ek was self op IS vlak gewees en ek weet dit is nie 'n 9 maande kursus nie. Jy het werklik daai 18 maande nodig, nie eers net vir die massas werk wat jy doen nie, maar om daai massas werk te verstaan want dit is ongelooflik ingewikkeld en dit is ook wat die Cambridge kurrikulum so waardevol maak, is die feit dat hy jou half dwing om verder te dink. En daarom ja, om daai 2 jaar te hê, dink ek gaan ongelooflik waardevol wees en ek hoop dis iets wat half aansteek by die ander Cambridge skole ook. Ja. Ek moet vir sê dit klink vir my nogal aansienlik soos my kurrikulum. Ek het ook graad 10. Dis nou natuurlik nie presies dieselfde kurrikulum en dieselfde materiaal nie, maar hoekom het ons nie net dan nou ou graad 10 en ou graad 12 gehou nie? Ja, kyk dit was een van die argumente was as ons kinders dwing om tot graad 11 want nou jy weet loop hulle na graad 10 hulle sê ek het my papiertjie shop ek sien julle jy weet so as ons kinders dan dwing om tot graad 11 te bly voordat hulle eers papiertjie kry dan is hulle beter opgevoed en hulle is tot 'n hoër vlak opgevoed voordat hulle daai eerste kans kry om die skool te verlaat. Nou gaan ons weer terug. Ja, kyk ek dink omdat so die stelsel waarna jy verwys en ek weet daarvan, ek was nie self in Namibië toe dit in plek was nie, maar dit is die ou Namibiese curriculum en dan het ons mos nou die Namibian Cambridge Underwritten curriculum wat hulle besluit het om bietjie anders te doen, maar Windhoek Gimnasium is op internasionale Cambridge. En internasionale Cambridge standaard in die skole in Engeland en daar is dat jy 13 jaar skool gaan. Jy gaan nie net en dit is enforceable daar. Dit is ongelukkig nie enforceable hier nie. En ek verstaan jou bekommernis oor dat ons half teruggaan. Maar op dieselfde tyd dink ek weet nie of dit vir almal so is nie, maar vir my persoonlik was dit vir my baie belangrik om 'n matriek te hê. En ek dink ook dat as jy in 'n skool soos 'n Windhoek Gimnasium of soos 'n St Paul's is, dan gaan jy half in met daai akademiese mindset van ek moet my matriek klaar maak. Ja. So ek dink dit help so 'n bietjie in daai geval. Nog iets wat hulle ingebring het wat ek ook dink fantasties is en wat half aansluit by wat jy gesê het is op 'n stadium laasjaar se matrieks mag as hulle nie in 'n periode vakke gehad het nie mag hulle huis toe gegaan het. En hulle verander nou daai reël om te sê dat daai afperiodes wat hulle het gaan hulle nou studiesessies hê onder toesig. En net wie half om daai ding te enforce van ek moet by die skool wees, hierdie is belangrik. So
ja, ek dink ek hoop die maatreëls help. Ek sê nie dit gaan vir almal help nie. Jy gaan natuurlik jou kinders kry wat na graad 10 sê, cool, ek het my IGCSE, dis wat ek nodig het, maar ek dink ook om van 'n skool te verwag om na alles te kyker is bietjie onmoontlik. Jy gaan nooit almal kan tevrede stel en almal op een vlak hê nie, en weer eens dis waar ek 'n voorstander is van die CAPS en die IEB kurrikulum. CAPS is natuurlik Suid-Afrika, maar waar ek 'n voorstander is van daai twee kurrikulums, is dit dwing jou om in skool te bly tot in matriek, want enigiets wat jy voor matriek doen beteken op die einde van die dag eintlik maar niks nie. En ek hoor wat jy sê dat daai graad 10 IGCSE amper vir jou 'n maklike out gee. Maar ja, soos ek sê, daar is nie een kurrikulum wat almal gaan tevrede stel nie. Ja. Ek moet vir jou sê ook Windhoek Gimnasium, moet ek nou teen my eie argumente gaan. Windhoek Gimnasium, is die tipe skool waar kinders na skool nog gaan swat. So matriek is nie eers vir hulle die eindpunt nie. Matriek is eintlik vir hulle die eerste stapie totdat hulle by 'n graad kan kom, en na graad dink ek in hulle brein, en ek meen in my brein ook, alhoewel ek nou nie by Windhoek Gimnasium was nie. In my brein ook was matriek daai eerste stapie, en die graad was die werklike stap wat ek moet neem, en wanneer ek daardie stap nou geneem het, dan kan ek nou tevrede wees met myself. En enigiets wat ek na my graad doen, sal dan nou ekstra stappe gewees het. So ek moet daar met jou saamstem. Ek dink die algehele omstandighede, want gewoonlik ook, as jy kyk na die regering en hulle besluit, wat eintlik was waarna ek verwys het, hulle besluit om graad 11 te doen, graad 11 en dan eies te doen, het gekom uit, kinders kan nie voor hierdie punt uit die skool uit wees nie, juis omdat hulle uit minder goeie huishoudings kom, so hulle is meer geneig om skool te verlaat. Ek moet vir jou sê, as 'n kind by 'n privaat skool, 'n skool van, ek dink Windhoek Gimnasium se kaliber, op graad 10 opskop, is dit met goeie rede. Of daar is baie groot probleme, wat soos wat jy sê, 'n skool kan nie na al die kinders omsien en seker maak almal kry individuele aandag en daar's 'n individuele stelsel wat elke kind gaan baat nie. Maar terselfdertyd, in 'n skool soos Windhoek Gimnasium, as hulle dan graad 10 los, kan dit wees omdat hulle ander planne het. Hulle wil na 'n NIM toe gaan of so iets. Hulle is dalk meer met hulle hande aangelê of so iets. Ja, en dit is die uitsonderings in daai gevalle. Dit is nie 'n algemene ding. En dit is soos jy sê, dit het baie te doen. Ons praat baie oor class signifiers, ek en jy, en die verskillende tipes mense, en dit voel ook vir my, as jy die tipe kind is wat kan bekostig om in 'n Windhoek Gimnasium te wees, dan voel dit vir my, is jy meer geneig om te lê na die graad en die nagraads toe, soos wat jy gesê het. Ja, maar daarmee, Annemarie de Tooy, ons gaan jou nou loslaat vir jou Dinsdag. Ons ernstigste kletskompas nou nog in 'n lang tyd, ek en jy. Ek dink ons baas by NMH gaan bly wees dat ons dit kan regkry. Ja, dit is 'n bietjie vir 'n slag vol ernstig. Dankie dat jy by ons was, Annemarie. Ons is nou terug met die weer. Hallo daar kykers, my naam is Brian Munango, aanbieder vir Gooi Kolle. My naam is Patricia Kutse en ek is julle braai aanbieder. Hallo julle, ek is Andrew Poelman, mede-aanbieder van Gooi Kolle. Ons sou wou ons dit's 'n bietjie van 'n braai tema inwerk saam met sportvooruitsigte van die naweek, so 'n bietjie sportpersoonlikhede bekendstel. So ons sien uit na ons derde seisoen. En dan ook lekker kos op die kole. Julle kan ons elke Vrydag om 12:30 op DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25 en ook op ons webwerf OneUp2. Dit het behoorlik gesous in die hoofstad gister, maar kom ons kyk of ons nog van daardie druppels kan verwag. Gedeeltelik bewolk môre op Windhoek met 'n minimum van 13 grade Celsius en 'n maksimum van 26. Ook gedeeltelik bewolk op Oshakati met 'n minimum van 19 grade Celsius en maksimum van 25. Swakopmund gedeeltelik bewolk met 'n minimum van 18 grade Celsius en 'n maksimum van 19 grade Celsius. Sondag op Ariamsvlei met 'n minimum van 17 grade Celsius en 'n maksimum van 28. En ook Sondag op Reebot met 'n minimum van 13 grade Celsius en 'n maksimum van 29.
In this week's Agri Monitor, 24 February, we look at the news of the past week. Meatco has reached 105 million profit and they've paid out 1.13 billion to their producers. And then also there's a new fund for foot and mouth disease, $50 million, which is a cooperation between experts in the industry and also the 4 national unions. Then the United Nations donate mobile veterinary clinics to the Department of Veterinary Affairs. The number mills strike reaches more than 50 days, and then there's also a 21% rise in stock theft in the Erongo region. We'll also take a look at all the upcoming auctions, and then for the interview this week, I continue my interview with Dr. Boitsov and Mr. Kirill from Rosatom, where we start looking at different mines, like the one they want to do in Leonardville, and compare it to mines in the rest of the world. Enjoy the show, and I'm looking forward to having you. Soos beloof gaan maak ons nou 'n syde draai met Jerusha Sheyer. Hi everyone, I am Jerusha Sheyer, 21 years of age, and I'm currently the very first Miss MS Global Namibia 2026. Back in my days, I was raised by a strong, independent woman, a woman with courage, a woman with dignity. And those women are actually my mom, my grandmother, and my oldest cousin, Linoleum Leta Ashpara. I come from the heart of the southern Namibia, Keetmanshoop. That was 2004 that I was born, and for 5 years I have lived there. And then when I was in grade 1, my mom had a job opportunity in Windhoek. We moved to Windhoek in 2010. 2011, I started my school journey, grade 1 at Kalmams Primary School for 3 years. In 2014, I came back to Keetmanshoop for that year to live with my grandmother, and I was at Laerskool Kroonlyn Primary School. 2015 till 2017, I was at Dr. Rita Johnson Christian Private School. Grade 8, Rosewood Academy. Grade 9, Amazing Kids. Grade 10 and 11, Rocky Grace High School in Windhoek. And I moved back to Windhoek in 2015 actually. My mom has decided, you know what, I have a daughter and I want to be a pageant mom. So my mom, although it was also my dream, my mom took the initiative to take me to a modeling academy, and it was there when I saw my passion. And since then, since 2015, I have made it my mission to be a Namibian representative. And it took 11 consecutive years of hard work and dedication to be where I am at now. Well, something about MS Global is actually an international beauty pageant which celebrates women of all the races. It celebrates diversity, confidence, and it also allows women of all ages to strengthen their platform in what they advocate in. They have 3 categories, which is the teen, the Miss category, as well as the Mrs. category. That also shows the fact that they have all the age groups involved in their pageant community. It also allows women to embrace their inner selves. It allows women to be positive within themselves. It has training schedules of body positivity, and with that, that is exactly what I stand for. Back in June 2025, we actually had our very first representative sent to MS Global contest, which was the teen MS Global Namibia, Caitlin Bosman. She won in the entire category, and she's the current teen MS Global contest 2025. She was then chosen as of her hard work to be a national director, and with that she took her directorship to find successors who will represent our country in the 7th edition for 2026. She chose me as Miss MS Global Contest Namibia, and she also chose a teen MS Global Namibia, which is Melanie van der Merwe
And with that, the trio is going to take on Peru once again for Caitlin Bosman, but as a unit, we're going to Peru. The competition will take place as of 25th May 2026 till the 3rd of June 2026. Something that defines me as a young woman is a woman with perseverance, courage, and dedication. As it took me 11 years to be part of something like this, something big, to represent my country on an international platform, I think that is truly what defines me the most. My perseverance, my commitment, and my resilience. And also me educating about my advocacy anti-bullying. Something about my advocacy is basically a sentimental situation I have come up with back in the days where I used to go to school, as well as the beginning of my modeling career. I have faced a lot of bullying, shaming from individuals that I also sometimes didn't know about. So I took it upon myself to get myself to a point where I can be confident enough to tell myself that the outsiders cannot define what's in you. You are the person that has to change your qualities inside. And that is how I came about my anti-bullying campaign. And it also provides the strength and the qualities that I preserved to the nation as well as to all around the globe. Who's my role model? Well, that is my older cousin, Linoleum Letra Ashpara. This is actually a woman that also helped my mom and my grandmother raise me. She is someone that took almost her entire time to take care of me, but also my mother is a very strong woman. So I see my mom in this woman. She is someone that has dropped some stuff to be able to entertain me since I was born, and she was only 13 years old. Till this very day, I can truly say that this woman has made me the person who I am Something now. That I would say that young women should know is looks do not limit you, it's your mindset. So if you strengthen your mindset and you tell yourself, I can do this, then you can. Because something I also told my younger self, if I could talk to my younger self, it would be, I do not look on your outer image, but inside. Find the peace within you, find the grace and the gratitude in you, because that is truly who you example. Daarmee die einde van vandag se episode van Klets Kompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Onthou, ons is môre weer terug om 8 uur op Netwerk Televisie, dis DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25, as ook oneup2.com sou jy dit aanlyn verkies. Maar tot môre, is dit mooi bly.